Goeiemôre maats. Ek hoop dit gaan ook baie baie goed met julle en ek is amper baie seker dit gaan goed met julle. Want Vrydag het julle mos 'n lekker dag gehad. Vrydag het die skole gesluit vir van julle, ander het weer klere sport gehad waar julle so superhelde aangetrek het. Nou maats, vandag wil ek julle 'n bietjie meer vertel van my superheld Jesus. En sy superheldkrag is dat hy vir mense lief is. Nou maatjies, vandag gaan ons weer 'n aktiwiteit doen en in ons aktiwiteit gaan ons kleerkruite nodig kry, 'n koutjie, 'n papier en 'n skerp. En onthou maats, om asseblief nie met 'n skerp te hardloop nie. Ek weet julle is haastig, maar vra eerder vir mamma en pappa. Nou maats, vandag gaan ons bietjie lees uit Matteus 21 vers 1 tot 11. Toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan die Olyfberg bereik, het Jesus twee disippels vooruit gestuur en vir hulle gesê: "Gaan na die dorpie reg voor julle en net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is en 'n vil by haar." Nou maats, 'n vil is 'n jong donkie. "Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir hulle iets daaroor sê, antwoord dan: die Here het hulle nodig en hy sal hulle gou weer terugstuur." Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. "Sê vir Sion: kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vil van 'n pakdier." Die twee disippels het toe vooruit gegaan en gedoen wat Jesus hulle beveel. Hulle het die donkie in die vil gebring en hulle klere op die dier gesit en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het hulle klere oopgegooi en dit op die pad vir Jesus gegooi. Ander het takkies van die bome afgebreek en dit gestrooi op die grond. Die mense wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep: "Prys die Seun van Dawid. Loof hom wat in die naam van die Here kom. Prys hom in die hoogste hemel." Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra: "Wie is dit? Wie is hierdie man?" Die skare het geantwoord: "Dit is die profeet Jesus van Nasaret in Galilea." Nou maats, almal was nie so bly gewees daardie dag toe Jesus met die donkie inkom nie, maar daarvan gaan ons 'n bietjie later lees. Maats, uit hierdie lesie kan ons sien dat Jesus wou vir hulle wys hy's 'n ander koning. En hoe het hy dit gewys? Jesus het dit gewys deur hom op 'n pakdier, 'n donkie, in te kom. Nou lank, lank gelede toe Jesus nog op aarde geleef het, het konings daardie tyd op perde rondgery. Maar nie Jesus nie. Hy het op 'n pakdier ingekom. Nou maatjies, ek wil vir julle nou wys ons aktiwiteit. Ek het eers vir julle dit geteken sodat julle kan sien. Nou wat ons heel eerste gaan doen, is ons gaan hierdie donkie teken op ons papier. Na dit gaan ons hierso vier sirkeltjies opteken wat ons later gaan uitknip. Dan gaan ons ons donkie inkleur en daai sirkeltjies uitknip sodat ons donkie dan so lyk. Sien julle? En wat ons dan gaan doen is ons gaan ons vingers hierdeur steek as die donkie se bene. Sien julle? My donkie het nou vandag nou rooi hoewe aan. Maar skeervol. Maatjies, ek hoop julle geniet om dit te maak en julle kan net teruggaan en kyk hoe om dit te doen. Dan maats, wil ek julle vra om asseblief julle oogies vir my toe te maak sodat ons saam kan bid. Here, baie dankie dat ons eie superheld het en dat ons iemand het wat vir ons so lief is soos wat U ons het. Here, dankie dat U daardie tyd met 'n donkie ingekom het om te wys dat U is nederig. Here, ek wil net vra dat U asseblief saam met ons maats gaan wat op vakansie is, dat hulle veilig sal wees en hulle gesond sal hou. Here, gaan ook asseblief met elkeen van ons in ons hartjies dat ons sal aanhou om vir U as ons koning te sien. Here, gaan asseblief met die maats wat nou nog moet skool gaan, hou hulle asseblief ook veilig en gesond en dat hulle hierdie laaste tydjie sal geniet voor hulle vakansie ook begin.
In Jesus' naam. Amen. Nou maats, het julle al ooit in die Bybel gelees, dat het sê, in die mond van jong kinderkies sal God lof voortbring. Daarom, hou aan om God, as julle koning te loof. Nou maats, ek het eers vir julle babaie sê, en ek hoop julle geniet julle week wat nou kom verder. Babaie julle! Lekker om die